Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir die week vat ons in Efesiërs 1 vers 9 en 10. Dit lees: Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Efesiërs 1 vers 9 en 10. Ek lees weer. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Hi, baie dankie, julle sal ons inskakel vir hierdie week se les. Ons kyk hierdie week na les 1 vir 24 tot 30 Junie, Paulus en die Efesiërs. En ons wil vir julle baie dankie sê dat julle sal ons inskakel. Die formaat gaan 'n bietjie verander hierdie kwartaal. Ons gaan die les elke dag net in audio op ons WhatsApp groep sit. Ek sit die skakel vir julle hieronder. Maar die bespreking van die les gaan ons die hele les in een slag klaar doen en het dan plaas sodat julle deur die week ook daarna kan kyk ter voorbereiding vir Sabbat se bespreking van die les. Ons het vandag saam met ons Pieter Holsthuizen wat saam met ons die les gaan bespreek. Pieter, baie welkom. Dankie, David. Pieter, vertel ons bietjie meer van jouself. Wie is jy? Van waar af kom jy? Ek het jy my nie ken, ons van niemand my ken, nee. Ja, David, dankie. Ek het al voor een bietjie ook saam met jou gedoen. Baie dankie weer eens vir die uitnodiging. Jong, ek is mos meer moment in die Welkom Adventiste Kerk. Ek het verskeie plekke aan 'n plek kan bid. My vroukie is van Bethlehem. Ons het tydstip daar deurgebring en dan 'n bietjie in Bloemfontein gaan kuier. Maar as Welkom se water eers deur die lyf geloop het, lyk nie kom jy terug. Bly jy terugkom. So ja, is my weer eens 'n voorreg. Ek het bly heidiglik en welkom en verseek met twee dogters, 'n pragtige vroutjie, so ja, die Here is goed vir ons en ons sal maar kyk wat die Here se leiding is vir ons vorentoe. Amen. So ons hou pas daaraan. En die twee dogters is ook nou almal uit die huis. Ja, nee, oudste ouetjie is altyd is getroud, die oudste ouetjie het ons verseën met 'n klein seun. En ons is baie dankbaar om ouma en oupa ook te kan wees. Baie geluk. Baie dankie, ek waardeer dit. Pieter, sal jy vir ons open met gebed asseblief? Seer sekerlik. Vader, ons dankie vir hierdie lieflike dag. Ons dank Here dat ons te midde van hierdie wintertyd nog u sonnige sonskyn kan geniet en ons waardeer Here die feit dat ons weer eens voorreg het om u woord te kan bestudeer in hierdie oggend. Hier ons bid 'n spesiale seën vir elke Here wat ook hierin van deel. En ons dankie Vader om die voorreg het om hierdie lesies week tot week te bestudeer. Om sodoende ook Here u wil nie net in ons lewens te kan verstaan nie Here, maar dat ons ook kan weet dat u wil hê ons moet betrokke wees daarby in Jesus naam. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpje knopie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goed, soos ek gesê het, ons is by les 1 en les 1 se opskrif vir hierdie week is Paulus en die Efesiërs. So, ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs, maar ons gaan eers in hierdie eerste les bietjie kyk na Paulus en wat gebeur met die mense in Efese, ons gaan bietjie meer gesels oor Efese en kyk wat die omstandighede daar is. En ons gaan dadelik sommer direk deur na Sondagse gedeelte toe vir 25 Junie wat Paulus as evangelis in Efese is. En hulle vra vir ons hierso, ons moet kyk na Handelinge 18 vers 18 tot 21. Dan vra hulle wat doen Paulus tydens sy eerste besoek aan Efese aan die einde van sy tweede sending reis. Nou, ek gaan nou vir ons lees, Handelinge 18 van vers 18. En nadat Paulus nog verskeie dae daar gebly het, het hy van die broeders afskeid geneem en na Sirië uitgeseil en saam met hom Priscilla en Aquila.
En in Kinshri het hy sy hoof geskeer, want hy het 'n gelofte gedoen. En hy het in Efese gekom en hulle daar laat bly, maar self in die sinagoge gegaan en met die Jode gespreek. En toe hulle versoek dat hy langer by hulle moes vertoef, het hy nie toegestem nie, maar van hulle afskeid geneem en gesê, ek moet sekerlik die komende fees in Jerusalem vier, maar ek sal weer na julle terugkom as God wil. En hy het van Efese afgevaar. Nou, hierdie eerste paragraaf wat hier so, die eerste twee paragraaf wat hier in die lesie is, Pita, sal jy dit gou vir ons lees, dat ons net die konteks daarin kry? Sekerlik. Efese was een van die grootste stede van die Romeinse Ryk, met bevolking van ongeveer 250.000 mense, en dit is redelik groot. Dit was die hoofstad van die Romeinse Ryk, die rykste provinsie Asie, met 'n groot deel beslaan het, en wat later as Klein-Asie bekend geword het. In Paulus' tyd het die provinsie 'n tydperk wat uitermate gegroei en voorspoed beleef. Die ligging van Efese, wat ook 'n hawestad was, was baie belangrik, landroutes, wat ook belangrike landroutes gekruis het. Alhoewel die volk in baie gode in die stad aanbid het, was die god ten Artemis aanvaar as die god wat die stad beskerm het. So het verwys na haar aanbidding was 'n fokus van siviele seremonies, atletiek bijeenkomste en jaarlike feestelikhede. Het sê dan die Romeine het Artemis Diana genoem, en ons lees daarvan in Handelinge 19 24 en 35. Piet, kom ek lees het gegaan vir ons, Handelinge 19, 24 en 35. 24 sê, want iemand met die naam van Demetrius, een silversmid, maker van silver tempeltjies, van Diana, het 'n aansienlike verdienste aan die ambagsmanne verskaf. So hierso sien ons dat sy Diana genoem was hierdie godin. En dan 35, maar die stadsklerk het die skare tot bedaring gebring en gesê, Efesiërs, watter mense daar toch wat nie weet, dat die stad van Efesiërs die tempelbewaarder is van die groot godin Diana en van die beeld wat uit die hemel geval het nie. So hier weer eens word Diana genoem. Weis, ja. Word het, die dieselfde Artemis is, word ook Diana genoem. Ja, en dan sê dit verder, Petrus keer terug, Paulus, keer later, hier in sy derde sending reis na Efesius terug, volgens Handelinge 19:1-12, en vertoef daar vir 3 jaar, ons is een redelike tyd om te vertoef 3 jaar, volgens Handelinge 12:31, en dan sê die apostel bring baie tyd hier in Efese, met bedoeling om die Christen geloofse fundament stewig vast te lê. Dit wil voorkom, hy was daar gewees, maar het nie lang geblei nie, die eerste ruk. En toe het hy tweede keer teruggegaan, en dit is toe hy nou 3 jaar geblei. En het sê, soos wat jy nou gelees het, dit sê jy soos sy bedoeling was om wat te doen? Die Christen geloofse fundament stewig vast te lê. Ja, want daar is soos 'n gebeurtenis, waar hy met van die mense gepraat het, en hy vraag vir hulle, of hulle die Heilige Gees ontvang het. En hulle sê vir hom, ons weet niks. Weet niks van dit nie. Wat is die Heilige Gees? Ja. So, alhoewel hulle Christus aangeneem het, as verlosser en saligmaker, was daar baie oor die evangelie wat hulle nog nie geweet het nie. En hy dan nou die 3 jaar daar spandeer om seker te maak, dat hulle gegrond is in die waarheid. Nou wat my interessant is, die twee mense wat hy daar gelos het, soos by ons gelees het, dit was wie gewees nou weer? Priscilla en Aquila. Aquila, ja. Ja. Dat hulle moet aangaan, toe hy vertrek, en hulle het aangegaan met die evangelie daar so. So baie duidelik was hulle nie professore in theologie gewees nie. Nee, as gewone mense, ja. Mense wat met hulle hande gewerk. Ja, hulle was nie geleerdes gewees, ja. Maar toch was hulle toegelaat om die werk van die Here in hierdie plek voort te sit, as sendelinge in Efese. So die Here maak van enig iemand gebruik, duidelijk. Nee? Net gewillig wees. Yes, amen, amen. Die vraag wat hulle nou hier so vraag, is wat vreemde gebeurtenis het daartoe gelei, dat daar in Efese 'n wyd verspreide eerbied vir die Here Jesus ontstaan het. En ons gaan daarvan lees in Handelinge 19 vers 13 tot 20. Dit lees, en sommige van die rondtrekkende Jode, duiwelbesweders, het het gewaag om die naam van die Here Jesus te noem oor die wat bose geeste gehad het, en te sê, ons besweer julle by die Jesus wat Paulus verkondig. Dit was sekere 7 seuns
van Skefa, een Joodse overpriester, wat het gedoen het. So, seens van een Joodse overpriester, die naam van Skefa, ja. Die Jode het hulle sulke goeders aanvang. 15, maar die bose gees het geantwoord gesê, Jesus ken ek en van Paulus weet ek, maar jylle, wie is jylle? Toe spring die man in wie die bose gees was, op hulle en oormeester en oorweldig hulle, so dat hulle naak en gewond uit daardie huis gevlug het. En dit het bekend geword aan, aan al die Jode en Grieke wat in die feeste gewoon het, en vrees het op hulle allemaal geval en die naam van die Here Jesus is groot gemaakt. En baie van die wat gelovig geword het, het belydenis kom doen en hulle dade bekend gemaak. So Jesus was wat gelovig was en hulle het hulle dade bekend gemaak. En verskeie van die wat met towery omgegaan het, het die boeke by mekaar gebring en voor allemaal verbrand. En hulle het die waarde daarvan bereken en gevind dat het 50.000 silverstukke was. So, so het die woord van die Here met kracht gegroei en sterk geword. Ja, so, hierso kom hierdie ouwens nou, en hulle wil nou ook duivels uitdryf. Wat interessant is, hierdie is ouwens van een overpriester, kinderseens van een overpriester. Wat van beter moet weet. Ja, nee. Ja. Dit wees jou net, is nie te sê, omdat jy een Christen is, jy is op die rechte pad nie. Net omdat jy Jood was, dat jy die waarheid ken en die waarheid doen nie. Of wat jy ouwens van die kerk is, of die type van ding is, daar nie. Nee, ja, ja. En dit sê hier so aan die einde van hierdie paragraaf, dit sê, saam met die ander inwoners van die stad, het die gelowiges geleer, dat die aanbidding van Jesus nie met die aanbidding van enig iets of enig iemand anders vermeng moes word nie. Nou Pieter, hoe in vandagse lewe sien ons dat hierdie vermenging van ander goeders wat saam met godsdienst gaan? David, ons het duidelik geleerd in opsigte van wat ons onderstel is om te glo. En ek hoop die grootste meerderheid van ons volk dit. Maar dan is daar dingetjies wat inkom wat mense reken hulle reg het op hulle eie opinie ten opsigte van sekere dinge. En dan begin het een probleem skep in die kerk, wanneer ons opvlieg en ons wil ons wil op ander mense afdwing, op ons oortuiging op ander mense afdwing. Ek sê nie, dit is verkeerd om 'n baie sterk oortuiging te hê vir ietsie, maar maak net seker dat dit die waarheid is. Dis Bybel, sê, maar kyk, hierdie ouens het dit gedoen in Jesus' naam ons nou. Ja, sogenaamd. Yes. Sogenaamd. So, hierdie dinge gebeur selfs in Jesus' naam. Sogenaamd. Ja. Ja. Dit is waarvoor ons baie versigtig moet wees, want Jesus gaan aan die einde van die tyd vir daai kom sê, sorry, wie is julle? Ek ken julle nie. Julle wat gedoen het? Julle wat onmin gesaai het en julle wat ongeregtigheid bedryf het. So, ons moet baie versigtig wees om dit omtrent. Die vraag aan die einde van Sondag lees soos volg, sê, wat het die verbranding van hulle eie boeke aangedui? Selfs tot hulle eie skade. Wat sê dit aan ons van 'n algehele toewyding aan die Here? Ek wil hierdie vraag weer lees. Wat het die verbranding van hulle eie boeke aangedui, selfs tot hulle eie skade? Wat sê dit aan ons van 'n algehele toewyding aan die Here? So wat vertel dat ons van hulle harte? Wat was die stand van hulle harte gewees toe hulle hierdie boeke verbrand het? As een mens nie totale omkeer maak met dit waarmee jy besig is nie, en sê oor die, dis klaar, dis voorbij. As ons dink, mense vandag het geen gesag vir die Bybel nie, hulle ruk blaai uit en hulle verbrand die Bybel. Een soort van, te wys hulle algehele afkeer daarvan. Weet ons, kyk in die tyd, in die middeleeuw, ook het daar die Romeinse rijke ook alles verbrand wat het Bybel was. So, dit sê vir ons hier dat wanneer ons dan 'n breek maak met dit wat ons besig was mee, moet ons totaal en al vernietig, so dat ons nie kan teruggaan soontoe. Dit is belangrik in alles wat ons doen, nie net
fysies, maar ook geestelik. Ons moet besop daarvoor dat ons nie agterdeur oopplaat vir hierdie goedjies om terug te kom nie. Jy weet, een mens kan nou dink, joh, dit was baie geld geweest. Want in vandag se wat hulle het gesê is 50.000 silwerstukke, ja. Nou in vandag se waarde, Suid-Afrikaanse waarde, is dit oor die 93 miljoen rand. Blikkou. Oor die 93 miljoen rand. Dis baie geld. So mense kon gedink het, maar kon hulle nie eerder daai boeke verkoop het nie. Mm-hmm. En het gebruik het vir die werk van die Here. Yeah. Jy sien, ek is baie lief gewees en het is swak, want ek moet pas op vir dit. Games, ek het Xbox games, en van die games wat ek gehad het, is baie wrede games, is nie wat een Christen moet speel, en dis baie beroemde, baie duur games, dis van die mees gesoeke games, en ek het toe verlang opgegaan met te speel, en sit ek met die games, en ek denk myself, ek het een paar rand nodig, gaan hulle try verkoop, en ek kon hulle nie verkoop nie, niemand wil hulle koop nie, alhoewel het baie, baie gewilde speelietjies is, en toe kom ek net op by die besef, ek kan ons nou nie hierdie goeders vir ander mense gee. Dis is selfde, as hulle nou dit verkoop het, het hulle net hierdie heidense geloof en toowerkings aan ander mense, dit soos evangelisasie, dit versprei onder ander mense ook. So wat is die beste om te doen, om dit te verbrand? Vernietig dit, ja. Maar dan natuurlijk, een mens wil nie aanmoedig, dat een mens gaan in een mens culturele gebruike moet vernietig, bibliotheke moet gaan afbrand, soos gedoen is in die geskiedenis nie. Maar die verskil hierso is, hulle het vrywillig gedoen. Wow. Dit was hulle eie besittings, nie ander mense besittings wat hulle vernietig het nie. Dit is hulle eie besittings. Hulle het vrywilliglik gedoen uit hulle eie vrywil, omdat hulle liefgeword vir die Here gesien het hoe verkeerd dit is. Ja, die groot ding is dan dat die mens die kans om terug te gaan na dit wat jy voor hier gedoen het, net minder maak. Daai gaping net te sê, luister, het is verby. Yes. En dit is belangrik dat ons dit kan onthou, ja. Een alkoholist moet nie kook gaan koop in een bar nie. Dit is moeilik te soek, so raak ons slaaf van die goed. Verseker. Liefie nee, dit is die liefde van my lewe wat nou so saam met ons wil gesels. Ja. Piet, kom ons gaan na maandag toe. Dat is hy. So maandag 26 juni, een oproer in die Skouwburg. Die vraag wat hulle vir ons vraag, som in die begin van maandag is, wat lesse leer ons uit hierdie verhaal? En dit verwys na Handelinge 19 vers 21 tot by Handelinge 20 vers 1. So Pieter, sal jy dit vir ons lees asseblief maar? Dit is nogal een redelike stuk, maar ek dink dit is belangrik dat ons die context daarvan weet. Dit sê vir ons, en toe hierdie dinge voorbij was, het Paulus om voorgeneem om na Macedonië en Achaia te gaan en na Jerusalem te reis. Hy het gesê, nadat ek daar gewees het, moet ek Rome ook sien. Daarop stuur hy twee van sy helpers, Timoteus en Erastus, na Macedonië, terwyl hy self nog tyd lank in Asië gebly het. En omtrent hierdie tyd het daar geen klein opskering met betrekking tot die weg ontstaan. Maar iemand wat die naam van Demetrius, een silversmid, maker van silvertempeltjies, van Diana, wat ons alreeds gelees het, het een aansienlike verdienste aan die ambagsmanne verskaf. En toe hy die, het hy, excuse, toe, hy hulle en die werkers in daardie soort bedrywe by mekaar roep, sê hy, manne, julle weet dat ons welvaart uit hierdie verdienste is. En julle sien en hoor, dat nie alleen in die Efesië, maar byna in die hele Asië, hierdie Paulus aansienlike skare oorgehaal het, en afvallig gemaakt het, deur te sê, dat het geen goede is wat die hande gemaakt het nie. Maar nou is daar nie alleen gevaar dat hierdie pak wat ons in verachting kom nie, maar dat ons, maar ook dat die tempel van die groot goed din Diana as niks gereken word, en dat haar majesteit, wat die hele Asië, ja die hele wereld vereer, ook tot niet sal gaan. En toe hulle dit hoor, is hulle met woede vervul en het geskreeu gesê, groot is Diana van die Efesiërs. Daarop raak die hele stad heeltemal in verwarring en hulle storm soos een man na die Skouwburg en steek Gaius en Aristarchus saam met sy doniers wat een reisgenote van Paulus was. En toe Paulus onder die volk wil ingaan die disciples om dit nie toegelaat nie. En sommige van die owerstes van Asië
wat sy vriende was, het ook na hom gestuur en gesmeek, dat hy hom nie in die skouburg moes begeer nie. En hy het aangehou skree, sommige dit en ander dat, by die vergadering was in die war, en meeste het nie geweet waarvoor hulle by mekaar gekom het nie. En hulle het Alexander uit die skare voor toe laat kom, omdat die Jode hom voor toe gestoot het. En Alexander het met die hand gewink en wou hom by die volk verdedig. Maar toe hulle verstaan dat hy Jood is, gaan daar een groep van allemaal op en omtrent 2 uur lang skree, groot is Diana van die Efesiërs. Maar die stadsklerk het die skare tot bedaring gebring, sê Efesiërs, wat er mens is daar toch wat nie weet dat die stad van Efesiërs uit tempel bewaard is van die groot godin Diana en van die beeld wat in die hemel geval het nie. Terwyl dit dan nie weerspreek kan word, die behoort julle rustig te wees en niks onderdaks te doen nie. Want julle het hierdie manne gebring wat geen tempelrowers is nie en ook julle godin nie laster nie. As die metries en sy ambagsmanne dan een saak die iemand het, die hofsitting word gehou en daar is regters, laat hulle mekaar aanklaag. Maar as julle nog iets anders verlang, dan sal dit in wettige vergadering beslis word. Want ons loop gevaar om oor die oproep van vandag aangeklaag te word, aangesien daar geen grond is waarop ons sal rekenskap gee vir hierdie oproep nie. En met hierdie woorde het hy die vergadering ontbind. En nadat die oproep verby was, het Paulus die disippels na hom geroep en gegroet en in vertrek om na Macedonië te reis. So hier so sien ons dat Paulus' getuienis vreeslik effectief was. Nie? Ja. Hoogs effectief. Ja. Dat het die hele stad in beroering gebring het. Yes. Soveel so dat hierdie belangrike ekonomiese bedrijf wat baie groot geld ingebring het vir hierdie ouens wat hierdie beeldjies gemaakt het, dit het bedrijf. Dit klink, David, dit klink my van vandag, want as ander mense ook wat saamgeloop het, die geweet het, waar gaan dit nie? Ja, nee, dit is hoe die twee toys vandag gaan, nee, die onluste. Nou, hierdie toerisme bedrijf was groot geweest in die stad, as gevolg van die tempel van Artemis, of Diana. Diana, die godin. Dit sê jy so, in die lesie, en wat een tempel was dit nie. Hierdie magnifieke structuur het gedeeltelik uit 127 pilare bestaan, elk 60 voet hoog, nou dis oor die 18 meter, nie? Ja. En gemaakt, nou die lesie sê die volgende so, en ek wil dit graag emphasiseer, want dit is verkeerd. Die lesie sê van een fijn, wit, vlekloose duur porselein, is definitieve porselein, daar verskil tussen porselein en marmer. Marmer, yes. Marmer kap jy uit die berg uit. Porselein, porselein is ding wat jy maak. Ja. So, daar weet nie waar die vertaling ingekom het nie, want die, die Engelse Bijbel noem glad nie so iets nie. Maar het was een wit, baie wit, vlekloose duur marmer. Ja. En het was bekend as die Persian marble, Persies van marmer. 36 van hierdie pilare was beeldhouwerk geweest wat hulle uitgekerf het. En het was oortrek met goud. Ja, ja. En hierdie was bekend as een van, hierdie tempel van Artemis was bekend, was een van die 7 wonders van die antieke wereld. Jo. Nou ek het 'n paar foto's hierso, van die tempel van Artemis. En nou daar is Artemis of Diana aan die linkerkant. Dis nou die godin, wat hulle aanbid het, die beeld daarvan. En hier aan die rechterkant is nou voorstelling van hoe hierdie tempel gelyk het, die tempel van Diana of Artemis. En dit is natuurlijk net een voorbeeld, ek denk het was nog prachtiger geweest om het in werkelijke leven te sien, ek meen, oor die 18 meter pilare, so, groot, ja. En van hulle was beelde geweest hierdie pilare, so dit moes fantastisch mooi geweest het. Maar wat interessant is, nou ek het gekyk hierso, hierdie wat ek nou hierso wees, dit is al wat oor is van hierdie tempel van Artemis, daar is wel een voorbeeld op 'n ander plek gemaakt van hoe hy gelyk het, wat een derde is van die grootte wat die vorige ene was. So dit is nie, die mense sê nie, daar staan nog nie, dit is net een voorbeeld wat hulle gemaakt het. Al wat oor is, is een pilaar en hierdie paar klippies op mekaar. Jo. Daar die hele tempel is vernietig, is nou net soos een vallei waar daar klomp water is. Baie interessant. Nou, daar was toen nou hierdie man, ons gelees het met die naam van Demetrius. En hy word genoem die Silver Smith. En hy toe met die oproer begin. En hy roep al die ouwens wat geld maak uit hierdie beeldjies uit, om saam te kom, en op te ruk, en hy gaan naar die Skouburg toe. Nou ek het een foto ook van die Skouburg, wat ek graag wil deel.
Interessant genoeg, hierdie ouse inkomste was nou bedreig, jy sien. Yes, yes, ja. Ja, nou, sy is sommer op sy agtervoete. Ja, so hier is die Skouberg, wel gedeelte daarvan, en die lesie sê, kom sitplekje vir 25.000 mense. Dis baie jong. So hulle allemaal daar by mekaar gekom, en in hierdie opstand, ja, enorme mense, hulle het 2 ure lang geskreeu, ek meen, dink nou net, dit is basis om besette te wees van die duivel, om dit te kan doen, ja, die eerste plek, 2 ure lang, vir 2 ure te skreeu, net julle te skreeu, groot is die diane van die Efesiërs, so baie duidelik ook die werk van die duivel gewees, van Paulus' werk, wat baie effectief was, en wat saam nog gewerk het, en toe die stadsklerk natuurlijk gekom, en hy het alles onder beheer gekry, en die vergadering, hy moet een redelijke sterk stem gehad het, ja, die opstand. Weet jy, die manier hoe die plek gebouw was, die mense van die antieke wereld, is verskriklik intelligent. Hulle is nie sommer net manniekies wat net gebouw het, omdat hulle wil bou nie. Akoestiek en al. Ja, akoestiek was fantastisch. Ja. Hulle sê, as jy daar onder staan en praat, kan allemaal jou hoor. Of David, ja, Bloem het nou met die proumonument gewees, daar waar hy ronding daar. Was toch nie daar nie? Maar is een baie groot ronding, ek kan nou die meters, as jy in die een kant staan van waar die ronding begin, en een ander persoon staan aan die ander kant, en jy fluister, soort van net hoorbaar hierdie kant, dan dra die klank dat die ander persoon aan die ander kant duidelik hoor. Oh wow. So dit is die wonder van architectuur ook, ja. Ja, ek sê jou sê, dit is wonderlik, en ek is mal oor gebouw, vir al die ou gebouw. Ja, so een bietjie draai gemaakt. Dit is so goed gedoen, vandagse gebouw is so plein en eenvoudig, en net vir koste effectief. Daar is prachtig, ja. Maar ja, die volgende vraag wat dan gevra word hier so in die les is, aan die einde van sy derde sendingreis vergader Paulus saam met die ouderlinge van die kerk in Efese. Hoe sal jy Paulus se besorgdhede opsom? So ek gaan nou kyk en vir ons lees Handelinge 20 vers 17 tot 38. Dit sê, en van Milete het hy gestuur na Efese en die ouderlinge van die gemeente laat roep en toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle, julle weet hoe ek van die eerste dag af dat ek in Asië gekom het, die hele tyd by julle gewees het, en die Here gedien het met alle nederigheid en baie trane en beproevinge wat oor my gekom het, deur die komplotte van die Jode. Hoe ek niks achtergehou het van wat nuttig is nie, om dit aan julle te verkondig en julle te onderrig in die openbaar en in julle huise, terwyl ek kragtig by die Jode, sowel as by die Grieke, aangedring het, op die bekering tot God en die geloof in ons Here Jesus Christus. En kyk, ek gaan nou gebind deur die geest na Jerusalem, en wat dinge my daar sal oorkom, weet ek nie, behalwe, dat die Heilige Geest in elke stad kragtig getuig, en sê, dat boeie en verdrukkinge my wag. Maar ek bekommer my glad nie, en ek ag ook my lewe vir myself nie dierbaar nie, sodat ek met blyskap my loopbaan kan volbring, en die bediening wat ek van die Here Jesus ontvang het, om kragtig te getuig vir die evangelie van die genade van God. En nou weet ek dat julle allemaal onder wie ek rondgegaan het, die koninkryk van God verkondig het, my aangesig nie meer sal sien nie. Daarom betuig ek aan julle op hierdie dag, dat ek rein is van die bloed van allemaal, want ek het nie nagelaat om aan julle die hele raad van God te verkondig nie. Gee dan ag op julle self en op die hele kudde, waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg, wat hy deur sy eie bloed verkry het. Want ek weet dit, dat na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom, en die kudde nie sal spaar nie. Ja, uit julle self sal daar manne opstaan, wat verkeerde dinge praat, om die disippels weg te trek agter hulle aan. Daarom moet julle waak en onthou, dat ek 3 jaar lank nag en dag nie opgehou het, om elkeen met trane te vermaan nie. En nou broeders, draak julle op aan God en aan die woord van sy genade, wat magtig is om julle op te bou en julle erfdeel te gee onder al die geheiligdes. Niemand se silwer of goud of klere het ek begeer nie, maar julle weet selfs dat hierdie hande voorsien het in die behoeftes van my en die wat by my was. Ek het julle in alles getoon, dat ons deur so te arbei die swakkes moet help en die woorde van die Here Jesus moet onthou, dat hy gesê het, dit is saliger om te gee as om te ontvang. En na hierdie woorde het hy neergekniel en met hulle allemaal saam gebid. En daar het 'n groot geween ontstaan van allemaal. En hulle het Paulus om die hals geval en om gesoen. Vooral bedroef oor die woord wat hy gesê het, dat hulle sy aangesig nie meer sou sien nie. En hulle het hom
na die skip gelei. Nou, hier is een paar dingen wat hy uitkom, wat hy hulle gewaarskei het. Een was dat hulle moet getrou bly wat hulle geleer is. Dis korrek. Getrou bly in die woord van God, want dan gaan wat gaan inkom, het dit gesê? Valse leer. Ja. Gesê, daar gaan wolwe inkom, wat met valse leer gaan kom, en hulle probeer wegtrek van die Here af. En dan nog een ding is, hulle moet sorg vir die arme mense. Ja. Hulle moet werk. Ja. Hulle moet sorg dat daar genoeg is, dat daar nie te veel finansiële stremming op die werk van die Here moet wees. Ja. Nee? Dat hulle moet sorg vir die werk van die Here ook. Sal jy vir ons hierdie volgende gedeelte, waar die chronologie van Paulus' betrokkenheid in Efese uiteensit, asseblief? Prachtig. Man, het sê so, in 52 na Christus, is dit die afhankelijk kort besoek van Paulus aan Efese, volgens handeling 18:18-22, en dan weer 53-56, dit is 3 jaar ingesluit, die bediening in Efese, en volgens handeling 19:1-20, wat ons gelees het. Hy skryf 1 Korintiërs teen die einde van sy verblysgedurende hierdie tyd, 1 Korintiërs 16:5-9. En dan in die volgende jaar daarna, sy verblyf in Milete, wat ons ook nou nog van gelees het, volgens handelinge 20:17-38, en hy gader saam met die ouderlinge van Efesiërs. En dan die tydperk van 26 na Christus, Paulus skryf sy brief aan die Efesiërs gedurende sy gevangenskap in Rome. So dit is die chronologie, baie interessant, dat het sommer net so op mekaar volg, weet jy, daar was nie 'n breuk in sy bediening gewees nie. Ja, hy het voluit, yes, hy het gewerk. Aan mekaar. En wat my interessant is, hoe mens die boek Handelinge, selfs in Korintiërs, die boek Korintiërs, waar hy alles optel van toe hy in Efese was, waar Efese genoem is. So Handeling Efesiërs. En die boek Efesiërs. Ja, ja, alles loop so lekker. Yes. Ja, dit maak die woord so lewendig, nee. Want as jy vir een ding gelees het, o, maar hoor jy, dit praat, en jy gelees, o, die ouke hierdie, is alles deel van een verhaal, nee. Yes, dit is yes. Baie interessant, ja. Ja, dit vat baie diep studie, en ek glo dit vat seker lank om al die punte op te tel, ja. Maar het is vandag so makkelijk, ons kan net die woord insit, Efese of Efesiërs, ons kan die knopje druk soek, en die ouda, die ons wat hierdie goed geken, eish, baie, dit het vir jare gevat om daarby uit te kom, absoluut. En ek denk die proces, ons verloor eindelijk baie kennis daardoor, want in jou soeke na hierdie Bybel waardere, tel jy ander waardere ook op. Toegewijdheid, ja. Ja, tel jy ander dinge ook op wat jy van die Bybel leer. Ja, great. So in een manier, ja, dis baie makkelijker vinnig vandag om te doen, maar ons verloor ook baie ander kennis. Ja. Wat ons sou opgedoen het as ons letterlijk in die Bybel gaan soeken dan. Ja, absoluut. Stem nie som, ja. Sonder die technologie van vandag. Hierso aan die einde van die les, ons vraag aan die einde sê, dit al handelinge 20:31 aan het sê, daarom moet julle waak en onthou dat ek 3 jaar lang nacht en dag nie opgehou het om elkeen met trane te vermaan nie. Nou waarteen dink jy sal Paulus ons kerk vandag, kom ons praat nou van die Seemlig Adventiste kerk, waarsku en waarom? Dus het is dat Paulus praat hier van met trane vermaan, met ander woord, het was een absolute diepe bekommernis by hom gewees, om hierdie type van ding, wat hy het gesê, even daar, net om daaraan te dink, ja, hy het geweet wat gaat gebeur wanneer hy weggaan, ja, net om daaraan te dink, dat dit ook die geval gewees, en ek meen, ja, en wat vir my, wat waar ons vandag kan kyk is, daar is verskeie dingetjies, eerstens, is daar baie dinge wat insluip, ten opsigte van die Godheid, rondom Vader, Seun en Heilige Geest. Ja, dat is baie wat groot dat die Heilige Geest nie deel van die Godheid is nie. Ja, en dit skep probleme. Ek het aan my eerste keer toe ek met dit kennis gemaakt het, was het my nog, nie vreemd nie, maar het my bekommerd wekker gewees, kom ons los het dan. En dan die tweede ding wat baie sterk is, is die ding wat wereldwijd nou kop uitsteek, ten opzichte van LGBTQ, whatever. Die alfabet mens. Ja, die alfabet mens, waar die hele alfabet wil nou in een reis sit. Ja, daar is van die lokale kerke wat die dinge begin ondersteun, maar ja. Dit is verskrikkelijk. In Amerika, en ek kyk kort, een stukkie videoclips van ouers, wat ernstig bekommerd is, oor dit wat in die vir hulle kinders, en ek praat van jong kindertjies, ek praat van kindertjies wat
karaktervormjare is tussen 6 en 10 en daai, weet, dus 3, 4 jaar oud. Ja, dat is even nog jonger dan dit. Wat absoluut die verleiding geleerd wordt. Dat jij kan maar kies wat jij wil wees. Die Heere het gesê van die begin af uit man en vrou geskape en die rede gegee hoekom hy dit so gedoen het. Mense kan sê wat hulle wil. Ek meen, ek het nou die dag een videoclip gekyk na Steve Harvey uitsending en daar was een klein dochtertje gewees. En die kind was 4 jaar oud, maar sy is geniaal. En sy praat daar dat die mannelike en vroulike skelet verskil het. Ek vraag hier Steve Harvey van my hoekom, sy sê ja, dat the skelet of the woman was created for childbirth. Ja. Nou as 'n 4-jarige kind dit weet, hoekom kan die moderne mense dit nie? Dus so, die punt is dat hierdie sienings kom na die kerk in. So, Paulus sal ons definitief waarteen gewaarskiet. En nog een ding wat in aanval is in die Adventiste kerk is die gees van profesie. Die geskrifte van Sister White. Word baie aangeval, maar dan word het ook gebruik om mense te slaan, vooral die gezondheidsboosheid, wat die mense nie moet doen nie. So, mense val baie keer aan die een kant van die perd af, of aan die andere kant van die perd af. Nee. En ons moet voorzichtig wees daarvoor. Ja, ons moet net op die bus blij. Ja. Ons moet nie links of rechts afval met jou. Yes. Pieter, kom ons gaan na dinsdag toe. Dinsdag is 27 juni, en die opskrif daarso is om na die brief aan die Efesiërs te luister. So hierdie brief wat Paulus vir die Efesiërs geskryf het, wil voorkom dat dit voorgelees moes geword het in al die huiskerke. Daar was baie huiskerke eerstens gewees en dit moes hardop gelees geword het. Dit was nou na Paulus' vertrek, was hierdie brief gestuur gewees. En ons sien die Christenbeweging het ook baie gegroei in Efese na sy vertrek. En dan die huiskerke ook natuurlijk baie meer geword. En hierdie man met die naam van, jy sê sy naam beter Piet, Tychicus. Hy was, sê die lesie vir ons, die persoonlijke verteenwoordiger van die apostel Paulus gewees. En hy dan gekom en hierdie briewe dan hardop voorgelees aan al hierdie huiskerke. Dus hy het van huiskerk na huiskerk gegaan en hierdie brief van die Efesiërs aan allemaal gelees. Nou wie teenwoordig was lere sê die lesie van die gasheer se huishouding. En dit het ingesluit, vader, moeder, kinders en selfs die slawe, selfs die kliënte, selfs die vennote, en dan ook lede van ander huishoudings. En so het hulle natuurlijk vinnig gegroei, en dit is dan allemaal van die wat hierdie brief gelees is. Wat het jy interessant gevind in hierdie eerste gedeelte, Piet? Baie interessant is dat ons dink huiskerk is een nieuwe concept, maar eintlik is dit nie, kyk ons lees dit hier, wat baie belangrik was in hierdie gedeelte. Wat vir my belangrik is, is dat hierdie Tychicus gegaan het, hy was aangestel, soos die lesie vir ons sê, as verteenwoordiger van apostel Paulus, om hulle teenwoordig te hê, so dat die regte boodskap oorgedra kan word, die regte ding, en het sluit dan allemaal in, soos jy genoem het. En weer eens, dit wat Paulus geskryf het, het hulle hier waarskynlik ook in hierdie jongman gesien, jy weet, sy opregtheid en sy eerbiedigheid ten opsigte van die woord wat versprei is. So dit is belangrik, vir my wat uitstaan, ja. Ja, een ding wat nogal vir my baie treffend is hierin, hoe effectief huiskerke was. Yes, ja. Om een kerk te stig, iewester, is huiskerke ideaal. Ons is tans bezig met huiskerke in Henneman. Yes. En op einde van die dag kerk te begin dan, so ons een groep mense, nie Adventiste, wat op hierdie stadium dier die Bybelstudie so goed as werk, een keer maand, want anders sal het, is ek maar op ander plek. Ja. So dit is baie effectief, as een mens een kerk wil stig, is huiskerke. Dit is een baie goeie manier om te begin. Ja. Nou Piet, as ons nou weer terug gaan naar die lesie hier, so sê hulle vir ons, lees dier die hele sendbrief verkieslik hardop, te same met die opsomming hieronder, het sal ongeveer 15 minuut neem, sê die lesie. Watter thema's word recht dier die brief herhaal? Natuurlijk, ons gaat dit nou nie hier doen nie, vir tyds onthalwe, maar kom ons som gegou net op wat hulle hier so opsom, al die punte wat bespreek word hier. So die eerste ene, in Efesiërs 1 vers 1 en 2, is die seengroep aan die begin.
soos wat die meeste van die brieven maar het, waar hy hulle begroet, groet julle in die naam van die Here en al die goeders. Interessant wat hy noem daar, wat is hier, sodat hy is apostel van Jesus Christus dier die wil van God. Ja, so hy sê daar om sy eie beeld te plaas. Om die wil van God, ja. Yes, yes. Ok, die tweede ene? Sê dan die aanvankelijke sening, weer eens gee hy eer aan God, want hy sê, want hy in vers 2 soos, hy ons in hom uitverkies het, nee, voor die grondlegging van die wereld, so God het elkeen gekies, yes. Want Johannes 3:16 sê, so dat elkeen wat nie verlore gaan, ja, yes. So weer eens, baie yes. Belangrijk. Die derde bespreking of wat hy oor praat, Efesiërs 1:15-23, is gebede vir die gelowiges om Christus gesentreerde wysheid te ontvang. Want ons kan baie makkelijk skrif of leerstelling gesentreerd wees. Of eie opinie, ja, ja, of wat ook al. En het is gevaarlijk om leerstelling gesentreerd te wees. Ons ja. Leerstelling moet Christus gesentreerd wees. Absoluut, absoluut, baie belangrijk. Ja. Volgende jy daar, Pieter? Praat eerst van eens geestelik dood, nou leven dier Christus. As ons gaan kyk na voor die, wat ons voor in die lesie bespreek het, die geestelike dood uit die aanbidding van die afgode en die soort van ding, en nou kom hierdie leer, hierdie Christus gesentreerde wysheid, en dan maak die mense besluit, dan word hulle lewend in Christus, baie belangrijk. Amen, amen. Die volgende is Christus verenig Jode en Heidene om sy kerk te begin. Dis nou stuk 2 vers 11-22. Die Jode, die wat nou besny was verbaas dat die Heilige Gees ook op die Heidene uitgestort word. En hier is, dit maak die saak wat ons afkomst is. Ja. Ons doel is een. Ons einddoel is een. Ja. Want hy sê wat so lief het God die wereld nee, gehad, nee. Nie net die Jode, ja. Of net die Afrikaans sprekendes, of net wie ook een, al nie. Een, blanke, ja, een. Ja. Ja, allemaal. So wat is die volgende jaren daar? Ja, ons kyk daar nummer 4, nee. Ja, Paulus. Gebed vir die gelowiges. Nee, vir die boom. Ek sê, Paulus kondig Christus aan die heidene ook, ja, wat ons nou net over praat het. Ja, en dan die volgende is gebed vir die gelowiges, om die liefde van Christus te ondervind. Dit is nou hoofstuk 3 vers 14-20. Ja, ja, ja. En dan? Dit sê daar om vasthou aan die geesgespireerde eenheid van die kerk, volgens Efesiërs 4 vers 1-16. Dit is uiters belangrik, hierdie eenheid. Ons praat ook huidiglik van eenheid in ons kerk. Eenheid kan net gebeur as die Christen gebaseerde geloof reg verstaan en uitgeleef word. Ja, en hierdie gees geïnspireerd. Ja. Dit moet hierdie Heilige Gees geïnspireerd wees. Maar ja. Een ding moet ons onthou, Pieter, want daar is 'n gevaar dat die Heilige Gees verhoog word in die kerk en nou, dan alles gaan oor die Heilige Gees, die Heilige Gees, die Heilige Gees. En ons moet weet, as die Heilige Gees teenwoordig is, gaan die Heilige Gees nie onsself verhoog nie, maar hy gaan Jesus verhoog. En ook die verwarring bring nie. Ja, en hy gaan Jesus verhoog. Almal gaan oor Jesus praat, nie oor die Heilige Gees praat. Exactly, ja, ja. En die volgende ene? Sê om die lewe van eenheid te koester en daar volgens te leef. Ja, die nieuwe lewe. Die van nieuwe lewe van die eenheid te koester, yes, ja. Yes. Yes. So, Efesiërs 4:17-32. Yes, yes. Efesiërs 5:1-20 praat oor om in liefde, lig en wysheid te lewe. So, want ja. Ons is nie meer kinders van die duisternis nie, sê hy nie. Ons ja, nou kinders ja, van die lig. Die lig, yes. En die volgende ene? Dit sê ons beoefen 'n Christus gesentreerde lewe in die Christelike huishouding. Efesiërs 5:21-26. En dit is waar in ons huishoudings daai Christus gesentreerde lewe, as dit in ons huishoudings gebeur, dan sal dit oorspoel. Definitief. Ja. As dit deel van ons leefstyl is. Ja, nee. Ja. Die volgende een is, staan saam die krijgsman van God, Efesiërs 6:10-20, en natuurlijk weet ons wat krijg ons daar so, nee? Ja, die krijgsmag, ja. Ja, ja, dit is, ja, dit is die wapenrusting van God. En dan altijd volgende? Interessant, met die slotrede wat Paulus bring, het is altyd geesgevolg, Christus gecentreer, nie ek nie, maar Christus. En moet nie my volg, nie volg Christus. Yes. Dit is my, antiek, baie interessant. So die vraag aan die einde van die dag, as ons kyk na al hierdie themas, vraag wat hoofthema skemer in hierdie brief deur. Ja. Wat sê dit vir jou? Wat spesifieke boodskap of boodskappe dring tot jou deur?
En wat sal jy sê, wat is die hoofthema hierso? Die hoofthema is Christus, Christus alleen. Christus gesentreerd, ja. Nee? Christus moet die middelpunt ja. wees. En natuurlijk die leerstijl, wat daar volgens, so dan ek verwijs hierso na christelike huishoudings, ja. dinge wat moet verander, wat ons moet prijs gee, soos daar die mense die boeke verbrand het. Ja. En dis belangrik dat ons dinge prijs gee. Yes. En seker maak het ons nie kan teruggaan na daar die verkeerde breek dinge. Breek by die wereld. Breek van die nee? dinge, ja. Yes. Ok, kom ons gaan dan nou na woensdag toe. Woensdag 28 juni, Efesiërs se tydvak. Die eerste vraag wat hulle vra hierso is, hulle sê, hoe begin en eindig Paulus se brief aan die gelowiges in Efese? Wat leer ons oor sy diepste begeertes vir hulle? Nou, ek gaan vir ons lees Efesiërs 1 vers 1 en 2 en Efesiërs 6 vers 21 tot 24. En Efesiërs 1 vers 1 en 2 lees, Paulus, 'n apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Christus Jesus, genade vir julle en vrede van God ons Vader, en die Here Jesus Christus. Hy sluit af sy brief in Efesiërs 6 vers 21 tot 24, en dat julle ook my omstandighede kan ken, hoe dit met my gaan, alles sal Tychicus, die geliefde broeder en getrouwe dienaar in die Here julle bekend maak. Ek het om juis daarvoor na julle gestuur, dat julle ons omstandighede kan ken en by julle harte kan troos. En hy julle harte kan troos. Vrede vir die broeders en liefde met geloof van God die Vader en die Here Jesus Christus. Die genade sy met almal wat ons Here Jesus Christus in onverganklikheid lief het. Amen. Pieter? Ja, dit is baie interessant. Ek nou verwijs het na Paulus wat gesê het, dat hy daar is dier Jesus Christus in die wil van God. So sy uiteindelike beroep, hy beskou sy teenwoordigheid daar, of sy roeping daar, wat dier Christus gerig, en is baie interessant. Die lesie praat hier van daar is baie keer bykie daar een vraag rondom die auteurskap van die brief, maar soos Paulus homself identificeer het hier in Efesiërs 1, vers 1 is hy die auteur van die brief, daarna kyk ons na Paulus wat homself as gevangene van Christus vir julle wat heidene is, met ander woord hy beskou dit, nie as een straf nie, maar as een voorreg eintlik, en hy verwys daarna Efesiërs 3 vers 1 tot 13, en dan verwijs hy weer na die einde van sy brief, ook na die gevangenskap, wat ons nou gelees het. Die feit dat hy dit so vir homself sien, is eintlik 'n eer, dit is nie 'n las nie, dit is nie 'n ding wat vir hom 'n probleem is nie. Verder praat hy daarvan, vers 21 en 22, praat hy van woorde vir homself, en hy sê ook, hy stuur dan hierdie jong man, so dat hy daar kan wees oor die dinge wat hy al reeds bespreek het, so dat hy dit net kan herhaal as mense dit al nie gehoor het terwyl hy daar was nie. So ja, is belangrik om op te let dat die sentrie baie duidelik Paulus as jou teer uit bevestig, wat natuurlik wel dan reg is so. Ja. Die meeste Christen aanvaard het dat Paulus die auteur is. Yes. So dit is belangrik dat ons net daarna kyk, ja. Yes. Die volgende vraag wat gevra word hier so is, waarom bekommer Paulus hom oor die invloed wat sy gevangenskap op die gelowiges in Efese sal hê? En vra ons kyk na Efesiërs 3 vers 13. Dit lees, daarom bid ek dat julle nie moedeloos word by my verdrukkinge ter wille van julle nie. Dit is julle eer. Ja, nee? Ja. So hy wil nie hê dat hulle moet moedeloos raak omdat hy in die tronk is nie. Ek kan nie jouself voorstel, Pieter, as een van ons, as ons predikant in die tronk moet wees, hoe gaan het ons kerk beïnvloed? Ja, dit kan nie lekker wees. Ja, hoe gaan het ons kerk beïnvloed? Hmm. Hy skryf hierdie brief in die tydvak, wat ooreenstem met ander briewe wat Paulus ook ja. skryf, soos bijvoorbeeld aan Kolossense 4 vers 7 en 8, want hy sê hierso, al my omstandighede sal Tychicus,
die geliefde broeder en getrouwe dienaar en mededienskneg in die Here julle bekend maak. Ek het hom na julle gestuur juist hiervoor om julle toestande te leer ken en julle harte te vertroos. Soos ook in die mense in Kolossense het hy dieselfde persoon gestuur in dieselfde tydperk met briewe vir hulle wat hy natuurlijk wil het voorkom toe hy in die tronk in Rome was geskryf het, ongeveer 62 na Christus. Nou, hy brei min uit in die boek Efesiërs oor die situasie van die mense in Efese. Maar hy concentreer eerder en hy begin daar so by 'n tydperk wat hy noem voor die grondlegging van die wereld. Want sy tema concentreer op Godse verlossing wat met Christus aangebied word. Nee? En hy gebruik ook verhewe literatêre styl wanneer hy skryf met lang sinne. Hy herhaal uitdrukkings en hy gebruik metafore. En hier word hy dan in Efese, concentreer hy sy geskrewe baie groot op die bewoording van lofprysing, gebed en die lesie sê aanbiddingstaal. En dit is die vorm waarin hy skryf. En jy kan baie duidelik sien dat hierdie wel 'n welsprekende man was. Ons lesers, ons luisteraars kan gaan kyk na Efesiërs 4 vers 1 tot 16, Efesiërs 5 vers 21 tot 33 en Efesiërs 6 vers 10 tot 20 waar 'n mens kan sien hierdie verhewe literatêre styl wat hy gebruik. Die lesie verwys ook na Romeine 8. So ja, weet is so baie goeie skryfstyl. Paulus geskrifte baie keer, veral hier so in Efesiërs, kan dit baie keer bietjie moeilik wees om te verstaan omdat hy sulke lang sinne gebruik. Dan moet die mens probeer kyk as Paulus se sin lank is, wat se punt probeer hy maak? Want hy gaan gewoonlik met 'n draai om by 'n punt uit te kom en dit kan baie keer moeilik maak. Maar wat belangrik is wanneer mens hierdie die woord oor die algemeen lees, om dit met aandag te lees en alles wat invloede van buite af maak seker dit plaai nie op daai oomblik nie. En natuurlijk die duiding van die Heilige Gees te vra wanneer mens besig is met die woord van die Here. Dan glo ek sal mens die regte boodskap kry. Amen, amen. Kom ons gaan dan na donderdag toe. Donderdag 29 Junie, Efesiërs, 'n Christus gesentreerde brief. Die vraag hierso aan die begin van die les sê, hoe kondig Paulus die tema van sy brief aan? Vra ons om kyk na Efesiërs 1 vers 9 en vers 10. Daar weet ek net, net ter inligting vir ons kykers net, vers 7 en 8 graag byvoeg. Dit sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van sy misdade, na die rykdom van sy genade. Nou, kom vers 8 en hy sê, wat hy oorvloedig aan ons bewys het, in alle wysheid en verstand. So, net om nog vers 19 aan van dan sê hy dan nog verder, vers 9, deur dat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Weereens praat die Bybel hier dat Christus is in beheer. Of het daai tyd was, of het nou is, Christus is in beheer. Alhoewel baie dinge gebeur wat ons nie verstaan. Ons het baie vrae en ons kan baie keer twyfel. Vanoggend toe ek hierna toe ry, toe luister ek na 'n Afrikaanse recording van 'n baie belangrike of 'n baie bekende sanger. En hy sê Christus sal met ons wees op ons al ons paaie. Of ons hierdie vallei van gaan, of ons oor die berg moet gaan. Christus sal met ons wees. En ek dink dit was Paulus se gedagte ook gewees, dat Christus heeltyd saam met ons is, wat het sê vir ons hierso, die heerlikheid wat ons van Christus ontvang, is net omdat hy ons genadig is deur sy liefde. So dit is belangrik, en nou as ons die kyk na die paragraafie wat ons hier gegee word, vraag word gevra, hoe kan die boodskap van die Efesiërs opgesom word? En weer eens kom hier die Christus gesentreerde gedagte heeltyd deurgetrek. Visioen van God se Christus gesentreerde plan vir die volheid van die kerk vir daardie tyd, die kerk se rol daarin uiteengesit en natuurlik vandag ook. Ons hoef nie bekommerd te wees om te weet wat die rol van die kerk vandag nog steeds is. Dit is duidelik vir ons uiteengesit.
En dan praat het ook hier in Efesiërs 1 vers 10, zodat ons onder één hoofd in Christus verenigd mag bij ons. Weet daar is een spreekwoord wat sê, alle paie lei na Rome, en ongelukkig is dit nie so nie. Een God, een geloof, een doop. Een Here. Een Here, natuurlijk bygesel. En dan kom het hier verder, en hy sê, hy het gedoen die kerk as entiteit te laat ontstaan, wat beide Jode en Heidene saamgestel is. En ek praat hier om een nieuwe mensdom te vorm. Ek wil hierdie mensdom dat verander na een nieuwe identiteit, een nieuwe entiteit, een nieuwe, nieuwe stap vorentoe. Ja, ons is deel, die mensdom, ons is deel van die kerk, maar ons is deel van een groter prentje. Ons moet altijd in gedagte hou, die kerk van die Here op aarde is sy verteenwoordiger. So ons is disciples. So hierdie is baie belangrik. En dan volgens, verder sê het ons, gelowiges word geroep om saam te werk met hierdie goddelike plan en so aan die bose magte teken te gee dat God se eindelik besig is om in werking te tree. Dit is absoluut belangrik in die tyd waar ons nou lewe, David, dat ons hierdie praat van om saam te werk met hierdie goddelike plan. Ongelukkig is al baie stroming wat ons dan oor gepraat, dinge wat gebeur wat die eenheid in die kerk wil afbreek. Maar wat is die doel van hierdie gesamenlike goddelike plan? Is om aan die bose magte teken te gee dat God se eindelik besig is om werking te tree. Met ander woorde, wat sê dit vir ons? Is die kerk gereed vir die wederkoms van Jesus? Is ons gereed? En dit is absoluut. Ja, ons moet nie meer gereed maak nie, ons moet gereed wees. Ja, jy weet, een mens kan gereed maak, jy kan gereed maak, excuse, ek wil net vandag iets ingooi wat my pa gesê, dat hy sê, jy kan die kar laat dienst, jy kan die vakantieplek bespreek, jy kan brandstof in die kar gooi, jy kan allemaal in die kar insit, en dan klim jy in die kar, en daar sit jy. Nee, jy moet aksie neem. Jy moet van A tot B beweeg. Jy kan nie net voorbereid en niks daan doen nie. En die sitplek jou net warm maak. Ja, maar hou die sitplek warm, sê hoor jy, ons is nou met vakantie, hoe voel het vir julle, is het lekker? Nee, pa, ons moet rij. Yes. Ok. So ons sien in Efesiërs 1 vers 9 en 10, praat het baie prominent van die eenheid van God, wat Christus gecentreerd het. Efesiërs is een Christus gedeerdrenkte brief, sê die lesie van ons, waar die handelinge van God in Christus geloof en verheerlik word, en dit sien jy deur die hele boek Efesiërs deur. En hierdie sinsnede in Christus, of frases in soortgelyk, sê dit hier vir ons, word meer as 30 keer gebruik hierdie boek. So, dit is baie belangrik, ja. So, in Christus, Christus gecentreerd, is die hoofdthema dan, ja, waar Jesus deurentyd verhoog word. Nou, terwyl ons hierdie brief lees, sê die lesie, let op na hierdie sinsnedes, en wees bewus van hoe Paulus op verskeie maniere op Jesus fokus. Amen. Yes. Pieter? Paulus het doel met sy besoek in Efesië en ook sy skrywer daarna, was om hierdie mense na geestelike toewyding te beweeg. Dat hulle herinner word dat hulle deel van die kerk is. Dit sê wat die kern van Godse plan is om alle dinge in Christus te verenig. Die woord, die Griekse woord wat hier as kerk gebruik word, Ekklesia. En dit verwys en bedoel na die universele kerk op die kerk oor die algemeen. En dit praat nie net van die plaaslike gemeente nie. So Paulus se skrywe in Efesiërs is vir alle tye en alle kerke, selfs in ons dag, absoluut belangrik. So was dit net aan Efesië geskryf nie, maar dit word geskryf vir die kerk as geheel. Dit word geskryf sodat elkeen daardeur iets kan ontvang. En dit het baie beteken vir daai mense wat in daai tyd in Efesië gewoon het en selfs die wat in die ander stede gewoon het van daai tyd, maar dit het baie beteken is nog deur al die eeuwe van die geskiedenis van die Christendom vir elke Christen gehad. Absoluut. En net vir ons vandag ook. Natuurlik, absoluut, baie groot betekenis. Absoluut, ja. So dit sê hierso, 'n hoofstrategie wat hy gebruik is om oor die kerk te praat. En hy doen dit deur duidelike metafore te gebruik waarvan vier van hulle nogal breedvoerig ontplooi word. Eerstens, die kerk as 'n liggaam. Ja.
En dit is nogal baie plekke waar hy verwys daarna. Ons kyk Efesiërs 1 vers 22 en 23, Efesiërs 2 vers 16, Efesiërs 3 vers 6, Efesiërs 4 vers 1 tot 16, vers 25, Efesiërs 5 vers 23, 29 en 30, waarin na die kerk verwys as 'n liggaam. Ja. Baie belangrike metafoor wat hy daar gebruik. En dan die kerk as 'n gebou of tempel. En hy noem dit dan Efesiërs 2 vers 19 tot 22. Derdens, die kerk as 'n bruid, Efesiërs 5 22 tot 27. En dan die kerk as 'n krijgsman, Efesiërs 6 vers 10 tot 20. So het ons nou al reeds in na die dagse les gesien het. Ja. En elkeen van hierdie beelde onthul op sigself wat God se doel en bedoeling met sy kerk is. Amen. Dit wys uit wat God se doel vir sy gemeente, vir die kerk is. En dan die vraag aan die einde van die dag. In die kerk waarin jy behoort, met ander woorde, die Seventh-day Adventiste kerk, verenig God 'n multinasjonale, veeltalige, veelrassige, multikulturele gemeenskap. Soos ons gesien het nou verlede kwartaal se les, wat oor die drie engele boodskap gepraat het. Ja. En want hierdie engel het met 'n groot stem geroep die evangelie gebring aan alle volke, tale, nasies, nê? Yes. Wat die weg na die vervulling van God se plan om alle dinge in Jesus te verenig aan te dui, soos ons nou gelees het in Efesiërs 1 vers 19. Dan vra hy so, hoe kan ons met God se grootste plan saamwerk om alles in Christus te verenig? Hoe kan ons daarmee saamwerk? Piet, wat sal jy sê? Jy weet jouself en my en ek ook hierdie voorreg gehad om 'n punt by die nuwe konferensie wat nou gevestig is, ons gadering gehad in Bloemfontein en ons voorreg gehad om al die hoofde van die departement te ontmoet. En daar het ek besef, hulle het hierdie nuwe portefeulje geskep vir die multikulturele situasie. En ek dink, ons as Seventh-day Adventiste kerk is seker een van die mees multikultureelste kerk in die wereld. En ek het daar besef dat hierdie boodskap van die Christus gesentreerde boodskap moet ons nie reserveer nie. Dit is nie 'n gereserveerde, met ander woord ook daarby bedoel, ons moet nie sê oor hierdie ou of daai ou, daai ou kan dit nie verstaan nie, of daai ou, daai ou kan dit nie aanneem nie. Ons is daar om die saad te saai. En Christus sal, die Heilige Gees sal daai saad laat ontkiem. Ons moet net die werk doen. En die vervulling van die plan is om alles in Jesus Christus verenig. Wanneer mense tot die kennis van Christus kom, dan sal hulle sien, maar baie van hulle probleme verdwyn. Baie van hulle goeities, verkeerde dinge, lewensstyl verandering moet daar plaas. Oorwinning oor baie dinge. Yes. En dit is, dit sê, hoe kan ons met God se plan saamwerk? Dit is juist God se plan waarmee ons saamwerk, wat veroorsaak dat mense begin hoop kry, dat mense 'n toekomsvisie kry, wat baie mense se toekomsvisie sien op die aarde. Op die aarde. En die Christus wil hê, want Psalm sê, rig jou oë waarheen? Op. Jy moet opwaarts kyk. En hierdie boodskap, hierdie veeltalige, veelraste, multikulturele boodskap wat vir ons gegee word het, sê ons ook hier na Openbaring 14, 6 en 7, dit is vir my 'n eye-opener gewees om te sien, maar ons moet hierdie ding universeel uitdra. Ons moet nie, ons moet die groter prentjie sien. Ja, ja. En dit is vir my absoluut om saam met God se plan te werk. Maak, Jesus sê in Matteus 28, gaan maak disippels van alle nasies. So dit is my ja, absoluut nie waar gewees. Dit is natuurlik baie voordelig om die evangelie oorgedra te word deur iemand wat jou kultuur en jou taal is. Maar, ek is tans besig met Bybelstudies met 'n groep swart predikante, ja, kerkleiers, ja, waar ons het natuurlik nou in Engels doen, nie een van ons eerste taal is Engels nie, ja, maar, nog steeds, maar die Heilige Gees lei nog steeds, doen die werk absoluut, so dat dit verstaan kan word. Hulle begin dit nou in hulle eie kerke te verkondig, die ware deur wat hulle lees. Amen. En natuurlik kry hulle ons nou teenkanting, ja, maar
Hulle verstaan ook dat dit deel van die proces is. Ja, ja, ja. So, een mens moet nie sê, nee, maar die kultuur, ek kan nie, die Heilige Gees ja. sal die woord deurbring, soos wat het moet wees. Ja, nee, ek steek ook so. Kom, ons gaan dan nou na ons laaste dag vir die week na vrijdag toe. Vrijdag 13 juni, vir verdere studie en vraag vir bespreking. Pieta, deel vir ons bykie hierdie eerste gedeelte. Dit, wat ons in sondag selesie gesien het, hierdie geestesbesweerders, wat in die naam van Jesus en Paulus probeer misbruik het, het slagtafel afgekom. Yes. Dit praat van, Paulus was baie sterk oor invloede, en hierdie invloede wat oor hierdie sewe seuns geheers het, was nie goed gewees. Nie die gees van God. Absoluut nie die gees van God. Ja. Dit praat ook hier van mense wat hierdie towery handleidings, met ander woorde, Paulus het probeer om die soewereine skoon leer van Jesus te bring. En hierdie towere handleidings was satanistisch gewees. Yes. Mens weet alles wat daarmee paard van. Is toe hulle dit in die vuur gegooi. En dit toe hierdie mens besluit het, kyk, dit is nou soeke tyd wat gooit in die vuur. Yes. Hulle sê, daar is baie ontdekkings gedoen, 250 papier, ek neem dit seker nog maar geskrifte, wat hulle het ons op papier is geskryf, daai dit as ek terecht kan onthou. En hulle het sulke fondse is wel gevind waar hierdie goed genoem was. Dit sê, hierdie volumes het die toverkunsgelowiges geleer om sulke rituele uit te voer, om so doende te doen wat die gode, godinne en geeste voorvra. Ons weet, kinders is geoffer, onder andere, en dit was definitief nie God gesentreerde, of Godse wil, dat hierdie dinge moes gebeur nie. Ja. Lukas, wat die skryver is dan nou van Handelinge, het vir ons nou vertel, dat hierdie 50.000 silverstuk of 50.000 dae se loone werd was. Ek het uitwerk 136 jaar. Ja. So dis 'n lang tydperk. En werk. hierdie goed was 'n duur storie gewees. Ja, oor die 90 miljoen rand. Ja, dis, ja. En het sê, hierdie inligting het ook gedemonstreer, die belangrikheid van die boeke was, dat hulle elke dag ondersteun was. Wat belangrik is wat hierdie Arnold Clinton hier noem, dit was, sê, dit het een soevereine ingryping van God geneem, om hulle het oortuig dat hulle heeltemal moet afsien van hulle hierdie gedierigmaking, goed wat hulle elke dag gebruik het, geluksteentjies, gelukbringers, toverformulies en traditionele middele om die kracht van hierdie geest te oorkom. En ek wil ook net daarby sê, is dat goed wat ons om ons nekke hang lees daar en al die goed, jy weet, dit verwys daar sokke goeikies. En dit is verkeerd om dit te doen, want die feit van die saak is, ons is wat ons doen, en hierdie type van goed is die verkeerdste ding wat ons kan doen. Dit is, ons besef nie wat se afgoede ons mee sit elke dag waarmee ons besig gaan doen, nie? Ek meen, ek, as baie mense wat gelukbringers neem, weet, baie mense, as hulle nie een sekere ding in hulle sak het nie, kan nie vergunte wat het hierdie man in sy sak gedra nie, is iets wat Sint Pieter of iets in sy sak gedra, want hy was van een ander geloof, as hy sê, as hy dit in sy sak gedra het nie, dan het hy gevoel, hy was nie aangetrek vir die dag nie. So waarop concentreer mens nou eintlik? Concentreer op Christus, om concentreer op hierdie mensgemaakte, op satanistisch georiënteerde goeikies, jy weet. Ja, en daar is goed dat ek glo ons van ons sla moet raak. En my vat net my voorbeeld, Piet, iets wat baie onskuldig lyk en baie mense in hulle huise het, is wat genoem word dream catchers. Ja. Dis so mooi. Gaan, kyk een bykie, waaroor gaan hierdie dream catchers waar is dit? Ja, so, ja. As ons kyk na die boekie Efesiërs, dan kan ons tot die gevolgtrekking kom, dat dit geskryf is aan gelowiges, ja, wat onderrig nodig gehad het. Wat tot die kennis moes kom, yes, van al die verkeerde invloede, ja. Ja. Soos wat Clinton E. Ja. Arnold skryf van hierdie boek, Power of Magic, The Concept of Powers in Ephesians, hy sê, hoe om opgewasse
teen die gedurende invloed en aanvallen van die bose kosmische krachten te wees. Ek het natuurlijk die woord sinistere daar uitgehang, want dit is anglicisme, die woord bose ingezet, want het is bose kosmische krachten. Ja, absoluut. Nou, Paulus' reactie was geweest om hierdie brief van die Efesiërs te schrijven, hierdie boek van die Efese. En wat hy doen is hy verwys na Christus, as die mag bo alle magte, as die oppersag van die kracht van God. Maar David, dit is natuurlijk voor ons van vandaag net so oortuigend. En die Efesiërs gaan eintlik vir my ook vandaag. Jy weet, een mens lees en jy na in hierdie studie, ek sal al bietjie meer concentreer op dit wat gebeur. En ek glo ons sal in die rest van die kwartaal ook hierdie openbaring kry, wat die Heilige Geest vir ons wil gee, en al hierdie klein goeikies wat ons raak sien, wat ons voorheen dag net misgekyk. Yes, ja, ja, amen. Kom ons kyk na die vraag van bespreking. Die eerste vraag is, watter kragte of magte is in ons wereld en in jou dagelikse lewe aktief? Hoe openbaar hierdie kragte hulle self deur gelowiges te versoek om liewer hulle te eer en te respekteer as om onvermengde loyaliteit aan die verewe Christus te gee? So wat sal jy sê, Pieter, wat sal kracht en macht is daar in ons leven vandag, waar die mense sy aandag aftrek van Christus af? David, ek moet ruiterlik erken, ek het een probleem met time management, omdat ek nie meer, en ek vang myself meer op sociale media as wat ek veronderstel is om te wees. En ek moet dit vandag belei, ek sal die Here moet bid om my te help daarmee, want weet, self kan ek nie, en ek dink dit is ook hierdie krachte of magte wat op ons leven invloed het, jy weet, wat ons al weet wat aangaan, jy volg hierdie dingetje daar, dingetje, jy weet, en so, so jy is selfs maar makkelijk bezig, en jy kom nie vir die, die, ding is, die woord van die Here uit, so. En die ding is, dit is een ding, dit is een lokval, dit is een, nie lokval nie, een lokval ja, maar in die sin dat, dit het een greep op jou, en is moeilik om daar ja, die greep te breek, ja, nee? Ja. En ons besef dit nie, maar dit is iets waar een mens verslaaf kan raak, want vaar het net weg, en kyk dan. Ja, dit praat hier van ons onvermengde loyaliteit aan die verhewe Christus te geef. So enig God, so enig iets wat ons voor omstel, is een afgod. Yes. En ek bly vandag, ek het een probleem daarmee, ek sal my werk maak daarvan. En Piet, jy is hier die enigste, en ek dink, een groot meerderheid van die kinders van God sit met die probleem vandag, want dit is een van die groot dinge vandag, wat ons vasthoud, en ons aandag van die Here tyd om beslag hou, en ons verhoed om by die woord weer hier uit te kom. Ja, ja, dit is waar. Ja. Kom ons kyk dan na vraag 2. Vraag 2 sê vir ons, in die context van Godse volheid van tyd, plan, om alle dinge in Christus te verenig, bewoord Paulus hoop vir die toekomst. Hersien sy gebruike van die woord hoop in die Efesiërs, en ons gaan nou na die verse kyk, dan vraag hulle, waarom glo hy, daar is hoop vir die toekomst. So Efesiërs 1 vers 18, 2 vers 12 en 4 vers 14, ek lees vir ons. Vers 18, verligte oë van julle verstand, so dat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Nou Piet Dalsel sê dit vir ons duidelik, die verligting van ons, die oë van ons verstand, en hoe kry ons dit? Deur ons aandag en ons oë te vestig op die woord van God. Amen. Nee? 12 sê, dat jy in die tyd sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel, en vreemdeling ten aansien van die verbonde, van die belofte, sonder hoop, en sonder God in die wereld. Ja. So, ons gaan nie hoop hee, as wat nie? As ons vreemdelinge bly nie. As ons moet, nie in Christus is nie. Ja, as weg van God af is. Ons moet nie toelaat dat ons vervreemd raak van ons hemelse burgerskap nie. Yes, ja. En dan, 4 vers 4, dit is een lichaam, een gees, soos jylle ook geroep is, in een hoop vir jylle roeping. Amen. So wat is die hoop, en het vraag is op, waarom glo hy daar is hoop vir die toekomst? Ja. Want daar is slechts hoop in Christus. En die hoop is in die wederkomst van ons Here, dat hy ons gaan verlos in ons Here situasie en ook met die wederkomst. Ja, interessant daai vers 5. Wat ek dan ook nog verwijs is, een Here, een geloof, een doop. Yes, yes. Daar is nie ander manier nie. Ja, 4 vers 4, ja. Ja, vers 5, ja. En dan die laaste vraag, vraag 3, hoe verwijs Paulus na die groot toekomstige hoop op Christus' wederkomst in die volgende skrifgedeeltes in die Efesiërs? Mm. Wat beteken hierdie hoop vir ons tans? Nou, as jylle paar mag gaan vir ons lees, Efesiërs 1 vers 13,
En ek wil luisteraars en die kykers ook uitdag, put hoop uit dit wat hy hierso skryf. Ja. Hy sê in vers 13 en 14, in wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, Amen. Wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Vers 21, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wereld nie, maar ook in die toekomstige. En dan 2 vers 7, sodat hy in die eeuw wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. Amen. Hoofstuk 4 vers 30, en beproef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Dit die dag van verlossing is die wederkoms, nie? Ja. En Efesiërs 5 vers 5, want dit moet julle weet, dat geen hoereerder of onreine of geraard, wat een afgodsdienaar is, een erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. En daarom moet ons breek, want ons hoop is dat die Here ons verlos. Amen. Van hierdie dinge wat ons die ewige lewe kan kos. Amen. Ek stem 100% so. Amen. Ek wil graag vir elkeene wat saam met ons hierdie les kyk en saam met ons bespreek in die kommentaar gedeelte onder vir julle baie baie dankie sê vir julle gebede. Dankie dat julle die duimpie knoppie druk. Baie dankie Piet dat jy saam met ons hierdie week se les bespreek het. Weer eens 'n plesier dat jy met word opreg waardeer. Baie baie dankie. Kan ek dan vra ou Piet, sal jy vir ons afsluit met gebed? Vader, ons dankie vir die tyd wat jy ons gegee het om weer eens hierdie wonderlike boek te studeer. Here, soos ek genoem het, is daar dinge wat uitkom wat 'n mens nooit raak lees en wat ons nooit vergeet, Here, dat die deur hierdie studie van die woord ons verstand laat verhelder, maar Here, laat ons weer ons die hoop wat daar in Jesus Christus is, sal verstaan en kan weet, U is in beheer, Here, te midde van alles wat om ons in hierdie wêreld gebeur. Ons dankie vir daardie hoop, Here, en ons eerstens, Here, dankie ons U, soos die woord sê, dat U ons eerste lief gehad het, dat ons sal draai na U toe, Here, so dat U vir ons nummer 1 in ons lewe sal bly in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.